Goeiemôre julle. Ek hoop ons gaan 'n lekker sessie saam hê. Dit is nogal vreemd om hier in my klaskamer te staan en te preek vir leesstoele. Ek probeer maar verbeel dat julle hierso sit. Maar een van die dae is ons die livestream aan die gange en dan dink ek gaan dit baie makliker gaan. Dankie dat julle vandag gekom het. Ek hoop julle het nou koffie gehad of 'n lekker gesels en al 'n bietjie liedjies gesing en ek hoop ons gaan nog 'n bietjie kuier na die tyd ook wees. Maar ja, kom ons bid net eers saam voordat ons begin. Almagtige Vader, baie dankie vir hierdie geleentheid wat ons het om op hierdie manier saam te kan kom. Heer, dit is vir my bietjie vreemd, want dit voel vir my ek preek na 'n leë plek toe, maar ek weet Heer dat dit is eintlik vol met mense en dat hulle gaan hoor wat die woord is. En Heer, ek bid vir myself sowel as vir hulle dat ek sal preek dit wat die woord sê, verstaanbaar sal doen, maar Vader, dat hulle ook sal ontvanklik wees en die woord ontvang en dat dit hulle harte en hulle denke sal vernuwe. En Heer, dat ons, selfs as ons ver van mekaar af, hierdie gemeenskap sal kan hê. Heer, dankie dat U ons Vader is en dat U die een is wat die liggaam saam bou en saam rig soos U goed vind. Heer, ek bid vir ons vir vandag dat alles wat ons doen tot U lof en eer sal strek. Geef vir ons die verstand en vermoë en verhelder ons verstand, dat ons die woord goed sal kan verstaan. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Goed, ons gaan vandag begin met 'n reeks deur 1 Korintiërs hoofstuk 12 tot 14. En julle sal sien as julle daai stuk lees, die titel in meerderheid van die Bybels is die geestelike gawes. En ongelukkig wanneer ons hoor geestelike gawes, dink ons dadelik tale praat. Maar Paulus bedoel iets baie wyeer daarmee. Wanneer hy praat van geestelike gawes in terme van wat ons dan nou so sê charisma, die geestelike gawes, dan bedoel hy dit as 'n geskenk van God af, 'n geskenk van die Gees af vir ons as 'n kerk. En dis baie wyeer as wat ons besef. Ons gaan 'n bietjie later daaroor praat. Die rede waarom ek hieroor wil praat is dat ek dink op die oomblik in die kerk in die algemeen is dit 'n massiewe krisis. Ons sit met hierdie vreeslike hipercharismatiese beweging wat besig is om kerke oor te neem en op baie lelike maniere. En terselfdertyd sit ons met gelowiges wat seer gekry het in daai tipe situasie en seer gekry het of bang is vir enigiets met die Gees en hulle is besig om in die teenoorgestelde rigting te beweeg. En Paulus skryf hierdie hoofstuk 12, 13, 14 aan die Korintiërs. En hier's waar die Bybel eintlik vir my so wonderlik is. Die Korintiërs was in dieselfde probleem of dieselfde bootjie waar ons in sit. Jy weet, wanneer hy hierdie brief skryf, dan antwoord hy 'n vraag aan 'n gemeente wat presies in hierdie bootjie is. So, kom ons kyk hierna, kom ons sien wat die skrif ons sê oor die Heilige Gees en kom ons vind daai balans, dat ons weet dat ons die regte goeders doen en verstaan. So, ek gaan vir ons lees uit 1 Korintiërs hoofstuk 12 en dan gaan ons so 'n bietjie daaroor praat. 1 Korintiërs hoofstuk 12 vanaf vers 1 tot vers 6. Wat die gawes van die Gees betref, broers, wil ek nie hê dat julle onkundig moet wees nie. Julle weet dat toe julle heidene was, julle dikwels aan die stom afgode meegevoer is, op watter manier julle ook al daartoe verlei is. Daarom maak ek aan julle bekend dat niemand wat deur die Gees van God praat, sê Jesus is vervloek nie, en niemand kan sê Jesus is die Here behalwe deur die Heilige Gees nie. Daar is 'n verskeidenheid genadegawes, maar daar is dieselfde Gees. En daar is 'n verskeidenheid dienste, maar dit is dieselfde Here. En daar is 'n verskeidenheid van aktiwiteite, maar dit is dieselfde God wat al hierdie dinge in almal bewerk. So kom ons eindig net eers daar. So Paulus skryf aan die Korintiërs en daar's eintlik 'n lieflike weggesteekte gem in hierdie eerste vers. En dit sê vir ons waaroor sy gesprek met hulle gaan. Jy sal sien hulle sê daar wat die gawes van die Gees betref, broers. So onmiddellik as ons daai woorde hoor, dan dink ons sien praat in tale en al daai goeters, maar dis nie wat Paulus hier bedoel nie. Hy gebruik 'n spesifieke woord daarvoor. Charisma kom voor in vers 4. Dan is dit meer daai gawes van die Gees, ons gaan nou daarby uitkom. Maar hier gebruik hy pneumatoon, wat 'n woord is wat iets anders te beteken. As die woord in mannelik staan, dan beteken dit geestelike mense.
En wanneer dit in die neuter staan, wat ek vermoed hier die geval is, dan beteken dit geestelike dinge. So Paulus skryf aan hulle en hy sê vir hulle, hoor hierso Korintiërs, ek skryf aan julle oor die geestelike dinge, sodat julle verstaan waaroor dit gaan. Nou, hoekom skryf Paulus dit vir hulle? Hoekom sê hy dit vir hulle? Paulus sê dit vir hulle want hulle is te mekaar. Daar's chaos in die kerk. Paulus skryf hierdie brief aan die 1 Korintiërs aan 'n gemeente wat baie nader aan ons kerke is vandag as wat ons kan besef. Meerderheid van hierdie ouens kom uit heidense agtergrond uit. Hulle belewenis van godsdiens is hierdie ekstatiese spiritualiteit. En nou word hulle Christene en hulle reageer op een van twee maniere. Aan die een kant wil hulle niks daarmee te doen hê nie, want hulle voel, hoe kan dit dieselfde gees wees? En aan die ander kant sit ons met hierdie klomp wat nou al voel, wel, nou dien ons die lewendige God, met ander woorde, nou moet dit meer wees van hierdie geestelike en vreemde goeders. En hulle bring dan al hierdie heidense gebruike binne in die kerke, wat nie daar hoort nie. Ons as mense is geneig om dieselfde te doen. Ons gaan na twee extreme toe. Ons gaan na twee extreme toe in alles. Ek kyk nou na die AI byvoorbeeld. Aan die een kant sit jy met mense wat so AI bevoeterd is, dat hulle sal AI in hulle tandeborsels inbou as hulle 'n kans kry. En aan die ander kant sit jy met mense wat so bang is vir AI, dat hulle van hulle selfone ontslae raak en besig is om te prep vir die einde van die wêreld. En eintlik is die antwoord iewers in die middel. Eintlik is die antwoord 'n gesonde gebruik en verstaan van die tegnologie. En hier sit Paulus met dieselfde ding in hierdie gemeente. Aan die een kant sit hy met mense wat ek wil sê die gees wil misbruik. En hulle voel dat mense wat nie die gees het nie en nie die gawes beoefen nie, is eintlik dan nie Christene nie. So hulle sal goed sê soos jy moet in tale praat, ons gaan dit 'n bietjie later kry. Anders is jy nie 'n gelowige. En dan hulle antwoord Paulus en hy sê ek praat meer tale as julle, maar daar's iets beter, liefde. En aan die ander kant sit jy met hierdie mense wat niks met die gawes te doen wil hê nie, en vir hulle sê Paulus, hoor hierso, die oomblik as jy deel van die Christendom is, het jy 'n lewendige God wat besig is om jou in 'n kerk saam te bring en hy gee vir ons geestelike gawes. Elke gelowige het die gees en elke gelowige het geestelike gawes. So jy sit met hierdie twee kante. En dis vir ons belangrik om te verstaan dat daar hierdie twee kante is en dat Paulus besig is om hulle te probeer antwoord, want dit bepaal hoe ons hierdie gedeelte gaan lees. So kom ons kyk na die gedeelte en ons kyk dan na soos wat Paulus dit sou preek. En ons sien al klaar in hierdie eerste gedeelte Paulus probeer van sê hoor hierso, julle moet verstaan as Christene is daar 'n geestelike lewe. Daar's geestelike goeders, geestelike dinge. As ek die vertaling sou 'n bietjie verander. Paulus sê vir hulle, ek wil hê dat julle nie moet onbewus wees dat daar geestelike dinge is nie. En ek wil hê julle moet dit reg gebruik. So in hierdie eerste 6 verse wys hy vir ons twee goed wat ons nodig het om te weet oor hierdie geestelike dinge. Eerstens wys hy vir ons dat Christendom is 'n lewendige godsdiens. Dit is nie soos die ander godsdienste nie. En dan wys hy vir ons dat God ons toerus om hierdie geestelike dinge te kan gebruik. Hy gee eintlik die geestelike goed aan ons. So kom ons kyk na die eerste gedeelte waar hy vir ons wys dat Christendom eintlik 'n lewendige godsdiens is. Luister nou mooi na hoe hy hierdie vers 1 sê. Hy sê, wat die geestelike dinge betref, broers, wil ek nie hê dat julle onkundig moet wees. So ons is nodig om te leer, is nodig om te weet wat hierdie goeders is. En dan sê hy, julle weet dat toe julle heidene was, julle dikwels na die stom afgode meegevoer is. Op watter manier dit ook al daarna toe gelei het. So Paulus kom en hy sê vir hulle, julle wat dink, julle verstaan hierdie geestelike goed baie goed. Besef dat julle was deur afgode, stom afgode, meegevoer in allerlei snaakse gebruike. En Christendom is anderste. Die sleutel lê daar. Hy sê stom afgode, maar God is nie stom nie. God is lewend en praat en hy
Hy doen goed op ander maniere. Met ander woorde, wat is Paulus besig om eintlik vir ons te sê? Paulus is besig om vir ons te sê, hoor hierso. Julle het nodig om te leer oor die geestelike dinge, want ons God is te klip nie. Hy's nie soos die ander gode nie. Hy's nie stom nie. Hy's nie dom nie. Hy's nie maar net daar nie. Hy is lewendig en werklik en hy beweeg in sy kerk. Daarom gaan ons godsdienst nie 'n dooie godsdienst wees nie. Ons gaan nie maar net 'n klomp rituele doen nie. Ons gaan nie maar net 'n klomp goeders doen, want dit is nou maar hoe ons hierdie God moet probeer appease nie. Ons gaan 'n lewendige godsdienst hê, met 'n lewendige God, wat sy kerk bou, soos hy goed vind. Nou, dit moes vreemd gewees het vir enigiemand wat na Christendom toe gekom het. Vir die heidene kom Paulus en sê, dit wat julle verstaan het oor die geestelike lewe, dis twak. Julle het nodig om nou te leer wat regtig is. En vir die Jode, wat eintlik glad nie gewoond is daaraan, dat die gees van God binne in almal is, dit was net binne die profete en die konings, nou kom hy en hy sê vir hulle, nee, by ons lewe God se gees binne in elke een van ons. Dis anders. God roep ons na 'n ander tipe godsdiens. Nou, ons moet versigtig wees. Dis baie maklik om ander godsdienste se goedere in te trek binne in Christendom. Weet as mens kyk na baie van die mistiese Christendom op die oomblik, Oos-Ortodokse kerke, en jy kyk na die woestynvaders, en jy kyk na wat in die NG Kerk op die oomblik aan die gang is, en selfs in baie van die hypercharismatiese kerke aan die gang is, hulle is besig om spiritualistiese goeders uit ander godsdienste af oor te trek binne in Christendom, en dan verchristelik hulle dit, gee dit 'n Christelike titel, en nou is dit reg. Maar Paulus sê, ons het 'n lewendige God. Sal ons lewendige God nie dan vir ons sê hoe ons dit moet doen wat hy van ons vereis nie? Ons kan nie kies nie. Sien, ek kan die tarotkaarte inbring van mistisisme af, spiritualiteit af, en dit inbring in die Christelike kerk, en dit engele maak, in plaas van wat se prentjies ook al daar nou was, en dan sê, sien, nou kan ons nog steeds die toekoms voorspel. Ons God is lewendig, is nie stil nie. En in Levitikus 17 het hy dit baie duidelik gemaak, dat ons nie sulke goed mag doen nie. Ons kan nie ewe skielik toordery intrek nie. Ons kan nie ewe skielik, soos wat die heidene, of die Hindoes in hierdie ekstase in hulle self dans met musiek, totdat hulle nie meer weet wie hulle is nie. Ons mag nie daai goed oortrek in die Christelike kerk en in dieselfde ding hier by ons doen. Nou is ons in hierdie vreeslike ekstase en ons verloor amper al van onsself nie. Ons sê 'n mantra oor en oor en oor. Selfs al is daai mantra Jesus Christus, seun van die lewendige God, ons mag nie dit doen nie. Dit is nie hoe ons God vir ons geleer het hoe om geestelik te wees. En dis juist hoekom Paulus hierdie klem lê daarop, dat hy wil vir ons leer hoe die geestelike goed gedoen moet word. So ons moet oppas dat ons nie dink aan die een kant Christendom is 'n dooie godsdiens, 'n lewelose godsdiens wat net reëls en regulasies is nie. Dit is Christendom ook nie. Christendom is lewendig. Ons het die Gees. En die Gees woon in ons en hy gee aan ons alles wat ons nodig het om hierdie geestelike lewe te kan leef. Dit kom van ons Here. En terselfdertyd moet ons oppas dat ons nie so ekstreem gaan dat ons allerlei ander godsdienstige goed intrek binne in Christendom en wat nie daar hoort nie. Sien, God bepaal vir ons hoe ons hom moet dien. Ek dink baie keer aan God is Gees, sê die Bybel vir ons in Johannes. En die wat hom aanbid sal hom in gees en waarheid aanbid. Nou, hoekom Gees? As jy met hypercharismatiese mense praat, sê, sien, ons moet tale, ons moet al die 10 miljoen goeders doen in die kerk, dis wat dit sal beteken. As jy praat met mense aan die ander kant, dan is hulle baie ongemaklik en hulle weet nie regtig wat om te sê nie. Maar ek dink Paulus, ek dink Jesus daar probeer 'n middelgrond kry deur vir ons te sê,
dat ons hom in gees gaan aanbid. Met ander woorde, dat ons aanbidding nie menslik gaan wees nie. As ek 'n illustrasie voor kan gebruik, sal ek dit so sê. Kan 'n spook eet? Ek weet nie. Ek is vlees en het 'n gees in my. Ek moet eet om te leef, maar ek weet nie of 'n spook moet eet of nie. Ek weet ook nie wat 'n spook eet nie. Ek weet nie of 'n spook slaap nie. Ek weet nie, want ek is vlees en daai ding is spook, is gees. Met ander woorde, as ons God in gees gaan aanbid, dan kan ek nie vleeslike maniere van aanbidding gebruik om dit te doen nie. Ek moet hom vra, hoe wil hy aanbid word? En dan doen wat hy vir my sê, hoe ek hom moet aanbid. En dit doen hy gee vir ons sy skrif, en verduidelik vir ons baie duidelik hoe dit werk. Sien, ons aanbidding sal waar wees, soos wat die gedeelte sê, maar dit moet eg wees. In die sin dat dit moet eg wees aan die wese wie ons besig is om te aanbid. So Paulus sê, ons God is nie, hy is nie soos hierdie dooie gode nie. Hy is lewendig, hy is iets anders. En ons moet hom aanbid soos wat hy wil aanbid word. Maar Paulus gaan verder en hy sê vir ons, dat hierdie God rus ons dan toe, om hierdie geestelike lewe te kan lei. So nie net is hierdie God die een wat besig is om vir ons te sê, dat ons hom moet aanbid nie, wat lewendig is nie, maar hy rus ons toe om te aanbid soos wat hy wil hê ons moet aanbid. Luister na vers 3. Paulus sê, daarom maak ek aan julle bekend, dat niemand wat deur die Gees van God praat sê, Jesus is vervloek nie, en niemand kan sê, Jesus is Here, behalwe deur die Heilige Gees nie. Met ander woorde, hy is besig om te sê, hier is 'n groot waarheid, en die groot waarheid is, dat God deur sy Gees werk. Hoor julle hoe hy die twee kante hanteer? Aan die een kant sê hy wat? Hy sê, wel, niemand wat sê, Jesus is Here, kan dit doen sonder die Heilige Gees. In ander woorde, groep wat niks sal mee te doen wil hê nie, as jy wil sê, Here, Jesus is Here, dan moet dit daardeur gebeur. Maar terselfdertyd is hy besig met die ander groep te praat, en hy sê vir hulle, hoor hierso, moenie goed te ver dryf nie. Moenie goed te ver dryf nie. Want jy mag dalk opeindig om te sê, kom ons doen hierdie en hierdie en daai en daai en daai, en jy is besig om dit te doen deur 'n gees wat nie die Heilige Gees is. En dan eindig jy op om goed te sê wat jy nie moet sê nie. So daar's hierdie twee kante. Maar sien julle dat dit die Gees is wat die aksie verrig is. Hy is die een wat die goed doen. Luister na vers 4. Daar is 'n verskeidenheid genadegawes, maar dit is dieselfde Gees. Daar's 'n verskeidenheid dienste, maar dit is dieselfde Here of Jesus in hierdie geval. En daar is 'n verskeidenheid aktiwiteite, maar dit is dieselfde God wat al hierdie dinge in almal bewerk. Nou, ek is mal oor hierdie manier hoe Paulus dit stel. Hy maak wat ons noem 'n parallelisme. Hy stel dieselfde ding 3 keer na mekaar en elke keer bou hy dit so 'n bietjie uit. So hy begin deur vir ons te sê daar's 'n verskeidenheid genadegawes en hier gebruik hy die woord charisma. En dan sê hy, maar dit is dieselfde Gees. So genadegawes hierso, pasop. Nou onmiddellik wil jy sê tale, is een van hulle, maar dit gaan meer oor hoe ons hier leef of toegerus word om te leef, as wat dit gaan oor spesifieke geestelike goed wat ons doen. Paulus gebruik byvoorbeeld die woord charisma 'n paar hoofstukke van tevore, wanneer hy praat oor mans en vroue in die huwelik, en dan sê hy, sommige mans het die gawe, die charisma van die Gees om getrou te wees. En sommige mans het die charisma, die gawe van die Gees om celibaat te bly. So, hoe pas dit nou in by talepraat? Wel, ek dink Paulus gebruik die term baie wyeer as wat ons dit vandag gebruik. Wanneer hy praat van die charisma, dan bedoel hy dat die Gees aan ons geskenke gee, toerus vir die werk en die lewe wat ons as gelowiges moet doen. En hy bedoel dit baie wyeer, baie wyeer. En ek dink hy gebruik sy bewoording hier spesifiek vir daai rede. Hy is besig om te praat met die een groep en vir hulle te sê, hoor hierso,
Julle dink, praat in tale en profesie en daai goeters is die gawes van die Gees. Maar ek sê vir julle selfs liefste is die gawe van die Gees. Baie wye. Administrasie, gawe van die Gees. Omgee vir mekaar, gawe van die Gees. En hy maak dit baie, baie wye. Om te kan lewe in jou lewensomstandighede en vergenoeg te wees daar, is die gawe van die Gees. Hy maak dit baie, baie wyer. En dan, hierso sê hy vir ons, dit kom van dieselfde Gees. So, gawe van die Gees, die toerusting wat die Gees vir ons gee, kom van die Gees af. En is dieselfde Gees, aan almal. Sowel hierdie een groep aan die een kant, as die groep aan die ander kant. En daar is 'n verskeidenheid dienste, maar dit is dieselfde Here. So die woord vir dienste daar is diakonos. Dit is hierdie idee dat jy besig is om vir ander mense te sorg, om te gee. Dis ons woord vir diaken vanaand kom. Hulle is supposed om te sien na die fisiese sorg van mense, en hierso gebruik hy nou daai woord. Wanneer ons besig is om te sien vir die wat rondom ons is, daai klein alledaagse goedjies wat jy besig is om te doen, raai wat? Wel, hy stel dit eintlik in 'n parallel met gawes van die Gees, is dieselfde ding. Wanneer ons as gelowiges, iemand sien 'n nood, ons tree in, ons begin daai dingetjie doen, ons werk daar met hulle, raai wat? Dit is 'n gawe uit God se hand uit vir jou. 'n Genadegawe, 'n geestesgawe. En dan sê hy, dit kom van die Here, verwys na Jesus hier. Sien julle die drie eenheid hier? Baie belangrik, Paulus doen dit ook vir 'n rede. En dan sê hy, en daar is 'n verskeidenheid aktiwiteite, maar dit is dieselfde God. En hierdie aktiwiteite is nie goed wat ons doen nie, dit is goed wat met ons gebeur. Jy kyk rondom die wêreld, as gelowiges, en jy sien, hier gebeur 'n ding, en daar gebeur 'n ding, ewe skielik is daar iets wat hier gebeur, en dit beïnvloed die Christene daar, en iets gebeur daar in my lewe, en dit beïnvloed my lewe hier. Daai goeders kom ook van die Here af. Dis ook charisma, dis ook 'n genadegawe van God, dit word parallel gestel. En hier is dit van God af, van die Vader af, en dan vat hy dit saam, en hy sê, wat al hierdie dinge in almal bewerk, die Here self, ons Vader, ons Heer, ons God, bewerk al hierdie goed binne in ons. Nou, hoekom stel Paulus dit in hierdie parallelle konstruksie? Ek dink, ons is geneig om oor te helm na een van die twee kante toe. Sommige kerke fokus so op God die Vader, dat hulle alles in terme van God die Vader doen, maar niks anders dan ag nee, hulle is te bang vir die gawes van die Gees, hulle is te bang vir enigiets wat moontlik daarmee te doen mag hê. So hulle gaan krepeer in een hoekie. En aan die ander kant het jy hierdie ouens wat alles is die Heilige Gees, en hulle vergeet dat Jesus verlossing gebring het, en hulle vergeet dat die Vader besig is om vir ons al hierdie goeders mee te werk, en alwaaraan hulle dink is die Heilige Gees. Of jy het 'n groep wat net Jesus sien, net verlossing, en hulle sien nooit dat dit van iewers af kom, en dat dit uit moet werk in ons lewe op 'n sekere manier. En as gelowiges is Paulus besig om vir ons te sê, al drie is ewe besig om te werk in jou lewe. Verskillende take, verskillende rigtings, verskillende maniere, maar hulle almal werk saam. Dis een God wat dit alles in ons lewe doen. Dieselfde God wat verlossing in ons werk, is die God wat ons toerus om diens te kan lewer aan ander mense. Dieselfde Gees wat besig is om in ons harte ons met Christus te verenig vir verlossing, is dieselfde Gees wat ons dan toerus om as 'n kerk te kan funksioneer en as gelowiges te kan leef. Dieselfde Jesus wat aan 'n kruis gehang het vir ons, is dieselfde Jesus wat binne in ons woon deur sy Gees. Paulus is besig om te sê, hoor hierso, julle is nie verskillende goed nie, julle is een. Maar julle het nodig om te begin om nader aan mekaar te kom. Raak ons sal van al hierdie onnodige ekstreme goed. En kom net weer by mekaar. Besef wat Christus ons gemaak het. En lewe volgens dit. Sien die volheid van dit wat hy vir ons gegee het. En lewe volgens dit. Nou ons gaan aangaan deur hierdie gedeelte en Paulus gaan vir ons wys hoe die Gees binne in ons werk. Hy gaan vir ons wys wat dit beteken om die gawes te hê. Hy gaan vir ons wys hoe dit moet uitspeel in ons lewens. Maar vandag wil ek net hê julle moet besef dat daar is geestelike dinge. En dat ons godsdienst is nie dood nie, dis baie lewendig, want ons het 'n God wat werklik daar is. Hy is nie doofstom nie. Hy is nie 'n klip nie. Hy is werkend binne in elke stukkie van ons lewe.
Maar ek wil hê jy moet besef dat die manier hoe hy werk is nie noodwendig hoe ons dink hy doen nie. En dat ons nie sommer maar net goed van ander plekke af kan inbring nie. Ons kan nie boeddhisme lees en sê, sien, waar sê die gees wat in alles is, 'n lewensvors, en dis die Heilige Gees. Ons kan nie dit doen nie. Ons het nodig dat God self vir ons leer hoe ons hom moet dien en wat die regte gebruik van die gawes is. En dan het ons nodig om te besef dat hy die ene is wat ons toerus hiervoor. Dit is eintlik vir my so ongelooflik wonderlik om te dink dat God red ons nie net en los ons nie. Hy red ons en dan trek hy ons saam in gemeenskappe in en hy gee vir ons die vermoëns om alles te doen wat ons nodig het. Hy rig ons toe om ons ganse lewe vir hom te rig en te lewe en dan doen hy elke stukkie van alles wat nodig is. Hy is regtig goed en lief vir ons. So kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Vader, wanneer ons na hierdie gedeelte in 1 Korintiërs gaan kyk in die volgende paar weke, help ons dat ons nugter sal wees oor alles wat in die woord staan, dat ons nie meegesleep sal word deur dit wat die wêreld wil hê ons moet doen of deur ander godsdienste of ander filosofieë nie, maar Vader, dat ons net nugter na die skrif sal kyk en sal sien wat die woord besig is om ons te leer en daarvolgens te leef. Help ons Heer om te weet wat die regte goed is om te doen en ek wil vir U dank Heer vir die gemeente in Korintiërs. Met al hulle baie foute is hulle vir ons tot soveel nut. En dankie dat U hulle selfs deur dit gelei het. Help ons Heer ook in ons lewe. Help ons dat ons nie sal weghardloop van dit wat U vir ons gee nie. Dat ons nie sal gaan wegkruip in 'n gat of probeer om so oorweldigend iets te wees. Maar Here, dat ons sal besef wie ons is as gelowiges, wat U ons toegerus het om te wees en dat ons dit sal lewe. Dankie vir U ontsaglike liefde teenoor ons. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen.